Geliefdes, ons is vandag saam vir die troostdiens van Esther Maria, soos ons haar beter ken, Esmy Groewe. Geliefdes, ons is vandag saam vir die troostdiens van Esther Maria, soos ons haar beter ken, Esmy Groewe. Vandag is 'n moeilike dag en ek wil in die besonder van ons as kerkraad medelee met Henny, die afsterwe van jou vrou, en vir Henno, die afsterwe van jou ma. Ons weet, dit is vir julle baie moeilik, maar mag die Here se vertroosting vir julle en vir die familie wees, oom Ben en tannie Ina, ook vir Benny en Isabel, die ander lede van die gemeente, van die familie, ook aan die gemeente en vriende wat hier by mekaar is. Ons glo en vertrou dat die Here self vertroosting vir ons in hierdie moeilike tyd sal gee. Mag die God van alle vertroosting julle in hierdie moeilike tyd dra. Ek slaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here, wat die hemel en die aarde gemaak het. Gemeente, genade vir julle en vrede van God, ons Vader en die Here Jesus Christus. Ons gaan saam sing Psalm 42. Die beruiming van die blaadjie is iets wat anders as die beruiming van wat ons aan gewoond is. So ons gaan net die eerste twee verse gaan ons van Psalm 42 gaan ons saam sing, soos wat ons dit daar op die bord sien. Skreeu my siel na U, o God,
Baie dankie, jy kan sit. Ons skriflesing kom uit Psalm 23. Die Psalm van Dawid. Die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde. Na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel, hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie. Want U is met my, U stok en U staf, die vertroos my. U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe en ek sal in die huis van die Here bly in lente van dae. Tot sover uit God se onfeilbare woord. Ons die hele Psalm is ons fokusgedeelte en die tema van ons boodskap is die Here dra ons tot die einde. Leef in dankbaarheid. Die Here dra ons tot die einde. Leef in dankbaarheid. Dawid het sy uitdagings en sy vrese in die lewe gehad. Dit sien ons reg deur die psalms. Ons sien dat hy geweldige stryd gehad het in sy lewe en dat hierdie psalm nie die versekering gee dat dit so goed met ons sal gaan dat daar uiteindelik nooit 'n dood sal wees nie. Want Dawid is 3000 jaar gelede al het hy afgesterf. En so, hierdie is vir die kerk bemoediging vir elkeene wat die Here Jesus as verlosser en saligmaker ken. Is vir ons vertroosting. Dat deur ons lewe die Here ons herder is. En dis wat Dawid ervaar het. En dit is wat vir ons as gelowiges vir ons die troos is, terwyl ons hier op aarde is. Maar dit hou nie net daarop nie, want ons lees in die boek Exodus, dat die Here kom en hy verseker vir Moses, toe hy vir Moses roep, toe sê hy, ek is die God van Abraham, Isaac en Jakob. En alhoewel die aartsvaders alreeds bykans 300 jaar oorlede is op daardie stadium afgesterf het, nie meer daar is, nie uit die Here vir hulle die versekering, vir Moses die versekering gegee, nie ek was die God van Abraham, Isaac en Jakob nie, maar ek is die God van Abraham, Isaac en Jakob. En wanneer ons dan na Dawid kyk en dit wat die Here op hierdie aarde vir Dawid gedoen het, dan beteken dit dat hy is die God van Dawid. En so ook ons God. En dit is nie in die verlede tyd nie. Hy is en hy bly ons God. Maar dit help ons om te weet wat Dawid wedervaar het in sy lewe, toe hy nog geleef het en hy die stryd gehad het elke dag, om te weet wat doen die Here vir my en wat verwag die Here van my. Die wêreld is 'n moeilike plek om in te bly, omdat ons as mensdom in Adam gesondig het en die wêreld gevalle is. Daarom is die hele wêreld besmet met boosheid, met sonde. En dit is waarom Christus dan moes kom. Om ons te reinig en ons God se kinders te maak, want ons was van nature kinders van die toren. Maar deur Christus is ons kinders van God. En so Dawid se lewe was inderwaarheid voorberei gewees om hierdie psalm te skryf. Dit is nie net asof die psalm uit die blou toe kom nie. God het die skrywers van die Bybel gebruik. Hy het hulle omstandighede gebruik. Hy het hulle verskillende talente gebruik, hulle persoonlikhede gebruik en die Here het vir Dawid voorberei. Want Dawid was homself 'n herder.
As hy dan sê die Here is my herder, dan moet hy heel eerstens verstaan wat is dit om 'n herder te wees, en hy self was 'n herder. Toe Samuel gekom het om die koning van Israel te salf, toe het al die seuns van Isaï voor Samuel verskyn. En die Here sê, dis nie een van hulle nie. En Isaï draai na, of Samuel draai na Isaï en hy sê vir hom, het jy nog 'n seun? En hy sê, ja, dis die enetjie wat die skape oppas. En hy word gaan haal van daar waar hy die skape oppas, om voor Samuel te verskyn, om gesalf te word as koning, die nuwe koning van Israel. So ook het Dawid op 'n dag, terwyl hy besig was om skape op te pas, het sy pa vir hom gesê, om nader geroep, om kos te gaan wegbring vir sy broers wat in oorlog, want Israel was op daardie stadium in oorlog gewees teen die Filistyne, en Dawid moes gaan en hy moes kos wegbring vir sy broers wat besig was om ter wille van Israel te veg. Dawid was beskou dat hy nog te jonk was om te gaan veg. Maar Dawid keer terug van hierdie ekspedisie van hom om vir sy broers kos te vat as die held van Israel, omdat hy vir Goliat oorwin het. So hy's agter die skape uitgehaal om koning as koning gesalf te word, terwyl hy nog geduldig moes wag. Hy's agter die skape gaan haal om dan kos vir sy broers te vat, en hy kom terug as oorwinnaar oor Israel, oor die Filistyne, 'n held van Israel, Goliat oorwin. En sodoende het Dawid sy lewe in gevaar gestel om sy skape op te pas. Die beer en die leeu het hy oorwin. Dit het hy vir Saul ook gesê, as die Here my beskerm het teen die leeu en die beer, dan sal die Here my ook oorwinning gee oor hierdie Filistyn. So Dawid het sy lewe gegee vir sy skape, en hy het geweet dat hierdie beeld van 'n herder is 'n beeld wat God na in die hart lê. So ook kan ons so 'n bietjie teruggaan in die geskiedenis en ons vind vir Abraham as 'n herder groot kuddes skape gehad. Isak, Jakob, Moses, Dawid. Kan ons 'n patroon sien sodat ons mooi kan verstaan wanneer die Here sê, wanneer Dawid dan hier praat van die Here en sê dat die Here is my herder, het hy alreeds skadubeelde gegee uit die Ou Testament uit. Wat van tevore gebeur het, is skadubeelde van God en sy versorging oor ons as sy kinders. Daarom sê hy die Here is my herder. 500 jaar na die tydperk van Dawid het die volk in ballingskap gegaan. En dan stuur die Here na 70 jaar se Babiloniese ballingskap, stuur hy hulle terug deur die Mede en die Perse, deur 'n man met die naam van Kores, waarvan Jesaja alreeds bykans 100 jaar van tevore geprofeteer het. En die Here noem Kores my herder wat hy opgewek het, sy dienskneg, om te sorg vir sy kudde. So hier is verskeie voorbeelde wat ons in die skrif vind, want die Here wil dit baie duidelik en baie helder aan ons maak, dat hy ons herder is, om ons in moeilike tye te dra, te versterk, te bewaar, te voed, te versorg. Daarom sê hy ook, niks sal my ontbreek nie. Ek kom niks kort nie. Ons weet dat Dawid in tye was waar hy in nood was van kos. Ons weet in tye waar hy gevlug het vir Saul. Ons weet waar hy gevlug het
ook vir sy seun Absalom. Daar was moeilike tye in Dawid se lewe. Daar was tye wat hy nie kos gehad het om te eet nie. 'N voorbeeld daarvan is ook met die man Nabal, wie se skape Dawid opgepas het en wat nie vir Dawid wou sorg nie, maar sy wyse vrou Abigail wat tot Dawid hulle se hulp gekom het en voedsel vir hulle aangedra het. So ek kom niks kort nie, beteken nie dat ek nooit iets sal hê wat ek nodig gaan hê nie. Dit word weerspreek deur duidelik baie van Dawid se psalms waar hy iets van die Here wil hê, hulp, beskerming, vertroosting, krag in die oorwinning in die oorlog om oorwinning te behaal. Maar dit beteken dat op die ou end, al sou ek ook as gelowige deur moeilike tye gaan en ek gebrek ly, dat ook in die gebrek die Here vir ons lering en wysheid sal gee. Soos wat die apostel Paulus ook getuig het dat hy in tye van gebrek deurgegaan het, maar dat dit alles deel was om hom in die Here te versterk. Daarom kom ons niks kort nie. Hy laat ons neerlê in groen weivelde, want skape het weiding nodig, het voeding nodig. En alhoewel die Here vir ons leer dat ons tot sy troon kan nader om te bid vir ons daaglikse behoefte, soos Christus ons ook geleer het, vir ons daaglikse brood, om dit elke dag van die Vader te vra, het God dit ook beskik dat die mens nie net van brood alleen sal lewe nie, maar ook van elke woord wat uit die mond van God kom. Daarom het die Here voorsiening gemaak dat ons neergelê word in groen weivelde, waar hy vir ons as uitverkorenes lering gee deur sy woord. En daarom stuur die Here ons ook Sondag in en Sondag uit weg met die wegstuur seën. En ons sê ons gaan die seën van die Here ontvang en ons gaan in sy vrede. Want hy lei ons na waters waar rus is. Hy verkoop my siel, hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. En wanneer die skape, wanneer dit warm is, ek het die voorreg gehad om so 2 jaar van my lewe te help boer, en so baie keer dan word daar dinge gesê van skape en van boerdery, wat predikers baie keer sê wat hulle van hoor sê hoor, maar ek het die voorreg gehad om met my eie oë met skape te werk, en skape wil nie saamgejaag word en hulle wil nie as 'n kudde saambly nie. Daar's maar altyd van hulle wat wil een kant gaan, en dan moet jy hulle gaan soek. En dan gaan soek jy hulle, en ek kon nie my oë glo nie toe ek besig was om die skape te tel en ek sien dat almal is nie daar nie. Daar's sommige wat nie op 'n kraal gejaag wil word in die aand nie. Dis vir hulle eie veiligheid, want die jakkalse wil hulle vang. Nou gaan soek 'n mens hulle, en agter 'n klein heuweltjie die lê so 6 of 7 van die skape plat op hulle maag, en hulle loer my soos ek oor die bult kom. En as ek dit nie met my eie oë gesien het nie, dan sou ek dit nie geglo het nie. Want ons sien skape is baie keer het hulle eie idee, wil hulle eie weg hê, maar die herder, dit is sy verantwoordelikheid om hulle bymekaar te maak en om hulle tot veiligheid te bring. Maar in die middel van die dag, terwyl daar nie prooi naby is nie, kan hulle veiligheid ook in gedrang wees. Wanneer dit baie warm word, en veral wanneer hulle wol dan nie afgeskeer is nie, dan kan hulle van hitte doodgaan. Daarom is dit nodig vir die herder om hulle te lei na waters toe, sodat hulle dors kan les. Maar is ook nodig vir hom om vir hulle skaduwee te soek, sodat hulle verkoop kan word. En daarom lei hy hulle
in daardie spore tot by die plek van water en hy lei hulle in daardie spore van na die plek van skaduwee. En nou hier word die woord gebruik nie, hy lei my in die spoor van geregtigheid nie. Skape gewoonlik wanneer hulle dan loop, dan sal jy sien in die veld het hulle een ry spoor wat hulle volg, maar hier word genoem meervoud spore van geregtigheid. En wat in daardie tyd gebeur het is dat enige boer het nodig gehad wanneer dit droog is om vir sy skape kos aan te ry met waans te bring en dan van die plaas af dorp toe en terug het die waans spore gemaak. En jy sal dit vandag nog in plaaspaaie sal jy sien, as dit nie geskraap word nie, dan is daar hierdie spore. En die spore het gehelp vir die waans veral om dan hulle koers te hou. En so kom die Here en gee vir ons hierdie beeld. Daardie tyd was daar nie treine wat op spore geloop het nie, maar hierdie beeld kan vandag nog net so in die spore wat ons vir treinspore het, omdat dit uitgegroef is, en jy nie hoef te wonder waarheen moet jy gaan nie, maar dat dit uitgetrap is, en God bekend maak, wat die spore van geregtigheid is. Hy lei jou in daardie spore, en hy lei jou elke dag in daardie spore, en hy lei jou elke week en elke jaar, lei hy jou deur daar in daardie spore, en daardie spore is sy gebooie. Die wat my lief het, hou my gebooie. Dis uitgetrapte spore, bekende spore. Hy lei ons in die spore van geregtigheid, om sy naam se ontwil. Dis vir ons as gelowiges verkoking. Dit stel ons bekend aan die bekende. Wanneer ons verward is, wil ons graag die bekende hê. Nou gaan ek ook in 'n dal van doodskaduwee. Ek sal geen onheil vrees nie. Die skape wat weggeraak het, gaan word gesoek. Daarom weet Dawid dat as hy alleen voel en hy voel dat die vyand is op hom en dat die vyand hom bedreig, dan kom daar 'n kalmte oor hom, omdat hy weet hy as herder het die skape wat weggeraak het, het hy gaan soek vir hulle wat selfs in 'n dal van doodskaduwee is. En hy weet, dis nie hy wat God soek nie, maar dit is God wat vir hom soek. Hy het hierdie versekering, al gaan ek ook in 'n dal van doodskaduwee en ek sal geen onheil vrees nie. En ek kom agter, vandag praat ek met jou. Want die skrif leer vir ons, as ons gesterf het, dan is ons dadelik by die Here. En die dooies keer nie terug na hulle plek nie. Hulle is by die Here. En niks wat op hierdie aarde gebeur, kan die rustigheid en die kalmte wat hulle beleef by God onstuimig maak nie. En as hulle 'n poort moes gehad het om te kyk na ons, sou daar geen rustigheid gewees het. Daarom is die fokus vandag op ons. Want eendag is die geleentheid daar vir ons as gelowiges om ons kop in die stof van hierdie aarde neer te lê, om ons laaste asem uit te blaas. Dan is die vraag, ken ek die herder? U berei die tafel voor my aangesig, voor teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. En dit is dan om die Here te ken as ons herder, lei dan op die ou end tot groot vreugde. Die Here het vir sy volk gesê, as julle by mekaar kom om my naam te eer, tydens die feestye, tydens die sabbate, dan sê hy moet daar groot etes voorberei word en moet daar fees gevier word. Omdat die diens teenoor die Here moet hy dankbaarheid wees met blydskap.
En so die Here vereis van ons dat ons moet kyk na hom as herder en sien wat hy alles vir ons doen en die goedheid waarmee hy ons mee toegooi. Want die goedheid en guns van die Here volg ons al die dae van ons lewe. En die oorspronklike woord wat hier gebruik word is soos om 'n vyand te agtervolg. Nou dink net die konsep wat Dawid vir ons gee is dat die goedheid van die Here is soos iemand wat jou in die donkerte agter jou aanry huis toe. En jy is van niks bewus nie, want hierdie persoon is ver agter jou en dan kom jy in jou oprit en ewe skielik is die mense op ons. En ongelukkig het ons hierdie hartseer gebeurtenisse van mense wat beroof en vermoor word in hulle oprit. Maar hierdie beeld wat hier gegee word, sê 'n negatiewe beeld nie, maar positiewe beeld van waar ons beweeg, dat die goedheid van die Here ons agtervolg en sluip op ons, en die tyd wanneer ons dink ons is alleen en die Here is nie daar nie en die Here help nie en die Here hoor nie as ons roep nie, dan spring daar die goedheid van God en kom na vore. Want net goedheid en volg en goedheid sal my volg, goedheid en guns sal my agtervolg al die dae van my lewe. En die tye wat ons juist die minste verwag, is die Here daar om ons te help en om ons te ondersteun. So daarom is dit vandag 'n moeilike dag, maar die Here het dit ook so beskik dat hy met sy goedheid julle agtervolg en na vore kom met die goeie nuus, die boodskap van die evangelie waardeur ons as kinders van God altyd opgebou en versterk en vertroos word. Want wie was Dawid se Here? Wie was Dawid se Here? Psalm 110: Die Here het aan my Here gesê, sit aan my regterhand totdat ek jou vyande gemaak het 'n voetbank van jou voete. En hier word van Christus gepraat, die koms van Jesus Christus. Wie is Dawid se Here? Want Christus het ook vir die Jode gesê, wie se seun is die Messias? Die Christus, wie se seun is hy? Hulle sê Dawid se seun. En Christus sê, as hy dan die seun van Dawid is, waarom noem Dawid hom Here? Want die Here het aan my Here gesê, sit aan my regterhand totdat ek jou vyande gemaak het 'n voetbank van jou voete. En hulle kon hom nie antwoord nie. Want Christus het vir hulle gewys dat die Here wat Dawid aangeroep het, was niemand anders dan nie as Christus homself. Wie is Dawid se Here? Wie is Dawid se herder? Christus is Dawid se herder. Al was hy eers 2000 jaar later gebore, hy is die ewige seun van God wat mens kom word het. En wat kom sê Christus vir ons? Hy sê, ek is die goeie herder. Ek is die goeie herder. Ek is die herder waarvan Dawid gepraat het. Ek is die goeie herder. Die dief kom om net om te steel en te slag en te verwoes. Ek het gekom dat jy lewe en oorvloed kan hê. Ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. En wat het ons goeie herder gedoen vir ons as skape? Hy het sy lewe afgelê. Christus het aan die kruis gesterf sodat ek en jy verzoening van ons sonde kan hê. Jesus Christus het sy lewe afgelê ter wille van my en jou. Dis hierdie heerlike boodskap van die vrede van die Here wat hy ons gee. Jesus Christus is ons herder. Dis waarvan Esmy getuig het. En dis waarvan ons elkeen moet kan getuig. Die Here is my herder. Daarom kom ons niks kort nie. Die Here versorg ons.
Hy voorsien aan ons. Hy lei ons. Hy laat ons neerlê in groen weivelde. Na waters waar daar rus is, lei hy ons heen. Hy verkoop ons siel. Hy lei ons in die spore van geregtigheid om sy naam ons wil. En dan gaan ons ook in 'n dal van doodskade wees. Ons sal geen onheil vrees nie, want U is met ons en U stok en U staf, die vertroos ons. En U berei die tafel voor ons, die tafel voor ons vyande, ons teestanders, berei die Here vir ons. En hy maak ons hoof vet met olie en ons beker loop oor. En Christus se goedheid en guns sal ons volg al die dae van ons lewe, tot aan die einde van ons lewe. Daarom dra die Here ons tot die einde en moet ons leef in dankbaarheid. Kom ons bid saam. Ons almagtige hemelse Vader, ons nader tot U troon en ons dankie dat ons weer die ontdekking kan maak wat niks niets is nie en wat nie vir ons oë verborge is nie, maar wat oop in U woord staan en waarvan U Gees duidelik getuig dat Jesus Christus is ons herder. En help vir ons dat ons in hierdie lewe ons hele lewe sal toewy in dankbaarheid, omdat hy sy lewe ter wille van ons sonde en ons ongeregtighede vir ons opgeoffer het, vir ons die prys betaal het vir ons verlossing, dat ons die logiese gevolgtrekking van ons godsdiens is dit, dat ons ons lewens sal toewy aan 'n heilige, welgevallige offer aan U. Help ons, Here, om dan in die spore van Christus te wandel, om self ook herders te wees en oppassers te wees vir ons broers en susters rondom ons. Om ons sodoende te versterk en te help, totdat ons ook ons laaste asem uitblaas en dadelik by U sal wees. En ons die ewige troos sal hê in die boesem van Christus, wat al ons trane sal afvee en daar nooit weer dood en pyn en lyding en hartseer sal wees nie. En ons sien uit daarna. Maak ons getrou aan U, soos wat U getrou was, heel eers aan ons. U het ons geroep, U het ons getrek, U het ons nader gedra, en ons dankie daarvoor. Bid in die besonder vir vertroosting, vir familie en vriende, en die diep seer wat daar vandag is, kom lê U balsem, U salf op elke hart en vertroos en maak heel, sodat elkeen met blydskap en vreugde kan sê, die Here het gegee en die Here het geneem, geloof sy die Here, sodat U al die eer kan ontvang. In Jesus naam vra ons dit. Amen. Ons gaan Psalm 23 gaan ons hartlik saam sing en dan gaan ons die seën van die Here gaan ons dan U mee seën en dan gaan ek vra dat elkeen bly sit dat ons net die bedankings kan doen. Reg, Psalm 23, kom ons staan en dan sing ons die 3 verse van Psalm 23 hartlik saam. Net soos 'n herder, hy trek met sy skape en laat neerlê in die veld van milde groen met sagte soos die Heer, Hy ook aan my gedoen. Hy laat my siel en
wat in die velde as 'n prooi van wolwe gaan, en moet ek in die doodstal diep en donker van vrees of verskrikking, omdat jy stof my troos is en verkwikking. Jy bring vir my net tafel en gereedheid, my stroom vir my gedurig, dit is my geest, vreeg my vijande pijn. Dit kraag my lewe met die welbehaar, en bid nou om die seën van die Here, mag nou die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen wees en bly. Amen. Jy kan sit. Ek wil net die volgende bedankings aan u voorhou, soos wat die familie dit dan ook vir my so deurgegee het. Eerstens vir Sunei, vir haar sorg oor die familie, en dan ook vir Sunei en die sisters vir die voorbereiding en die verversings. Die familie sê ook baie dankie vir al die mense se omgee, vir al die kos wat vir hulle aangedra is. Hulle het in hierdie tyd groot liefde van almal rondom hulle ervaar, soos wat mense hulle dan op die hande gedra het, en daarvoor is hulle baie dankbaar, ook vir die familie wat hier vandag saam kan wees. Dan ook vir Capital Hospitaal, Dr. Sien, Dr. Govender, Dr. Rada, Rada Josie en die sisters van Capital Hospitaal, en dan al die ondersteuning van die gemeente, en dan ook vir al die vriende en familie wat hier is. Dis dan al wat die afkondigings aan betref, die bedankings aan betref. Daarachter is verversings, thee en koffie, en dan kan ons so ook met die familie en vriende saam dan kuier en gesels en mekaar opbeur en in die vreugde van die Here gemeenskap van die heiliges hê. Baie dankie.